volgens 'n program. Lukas 4 verse 16 en 17 sê: Toe Jesus in Nasaret kom waar hy groot geword het, het hy op die Sabbat na die sinagoge gegaan, soos sy gewoonte was. Toe hy opstaan om voor te lees, is die boekrol van die profeet Jesaja vir hom aangegee. Jesus het weekliks deelgeneem aan die sinagogediens, waar hulle deur 'n vaste program gewerk het. Na die openingsgebede is daar uit die skrifte gelees. Die toepaslike boekrolle is aan die voorlesers uit die gemeente oorhandig om die voorgeskrewe gedeeltes te lees. In hierdie verse het Jesus die laaste voorlesing behartig. Daarna het 'n lering oor die teks gevolg. Die bekende ritme het vastigheid verskaf en die gemeente sistematies deur die skrif en hulle geloof laat werk. Gebruik dus gerus 'n program vir jou stiltydjie, al is dit kort. Begin byvoorbeeld met lof en dank. Lees dan sistematies, nie hier en daar nie. Bid dan volgens 'n lys vir jou eie behoeftes, maar ook doelgerig vir ander. Jou gebed gaan nie net oor jouself nie. As jy 'n werkbare program het, maak dit jou stiltetyd veel meer sinvol en volhoubaar. Kom ons bid saam. Goeie Meester, help my om 'n sinvolle stiltetyd met 'n sinvolle program aan te pak, al is dit op my manier en al is dit kort. Ek wil meer doen as net na opbouende verse soek en my eie bekende behoeftes vir U noem. Ek wil ook groei in volwassenheid. Amen. Die Here seën jou.